Natuurlik ouderdom is 'n ding. Een of ander stadium moet ons seker nou maar almal dieselfde pad loop. En in Cindy se geval natuurlik hart, al daai goed Versaking, ja. wat begin 'n probleem raak het. So iemand moes die besluit maak. En dit was baie onlangs, dit was soos in Desember laas jaar. Wie daai besluit gemaak? Nee, dit was seker die ergste dag in my lewe. Ek gaan seker nou 'n bietjie huil. Ag, is fyn. Maar ja. Nee, ons het kom ek vat 'n slukkie eers. Maar ja, sy het hierdie aanvalle begin kry. En sy het dit redelik gereeld begin kry en die derde keer wat sy dit kry, toe het ons net besef dit want dit begin toe al hoe meer raak en ons het elke keer nog probeer kyk of dit beter gaan raak nie. Want ja, mens hoop maar net dat dit, mens het altyd daai hoop van dit, mens kan nou 'n bietjie langer nog hê, maar op die ou end het ons gesien sy suffer net regtig, sy kon nie, ons het suurstof gehad en sy kon nie eers deur dit mee asemhaal nie. So ja, toe ons het maar net daai tyd, ek dink ons het as 'n familie saam besluit dit is maar, dit kan nie verder nie. Toe moet die veearts kom en ja, die ergste was om daar toe hulle daai inspuiting gee dan dit is so erg om te weet, sy weet nie sy gaan nou dood nie, maar ons weet en Yes, maar Ruben. En mens voel skuldig in 'n manier, maar op die ou einde is dit 'n besluit uit liefde eintlik. Maar ja, dit was moeilik.